kom sy haar haartjies gaan skenk. Ja, ja. Kom Lian. Van Tony kanker. My ouma. Ouma. Oh. Ek kyk haar voor. En hoe kom die haartjies vir ons op skenk vir iemand? Wat die haartjies? Want hulle haartjies val uit as hulle gaan vir chemo. En dan maak hulle vir jou 'n spesiale pruik met iemand soos Tyler se haartjies en dan lyk jy weer so mooi. Kyk. Ja. So sy is baie braaf, dink jy dalk so? Ja. Okay.